Right, ons dit. Good morning. Goeiemôre almal. Goeiemôre. The camera's over there. Ja. Over Ja, there. daar sê. Ek het 'n bietjie Almost geskuif. missed it. Ek het hom vanoggend bietjie geskuif dat hy net dat ons hom jy weet opsetlik so bietjie weg van ons het. Off center. Then it feels like our viewers out there are looking at us from that angle. Solank ons in die kamera kyk, is ons okay. Hy staan maar net so klein bietjie in neffens die televisieskerm. Ja. Maar in elk geval, dit maak nie saak nie. Ons volg altyd die detail hier op die skerm, want van daar af moet ons nou sekere goedjies kontroleer. Môre almal, hoop julle het 'n heerlike naweek gehad. Yes, I hope everyone had a wonderful weekend. There were a lot of activities Ja. right throughout the country, throughout Namibia, and we hope that everybody had fun and everybody got home safe and in one piece. Ek dink ons moet iewerste vir ons moet ons maar 'n sportkenner kry. Ja. Wat al die sporte soort van volg. Yes. Ek weet Marius Skrywen is 'n ou wat baie lief is oor om rugby te kyk. En ek weet die Blitsbokke het baie goed gedoen die naweek. Die dames ook. Yes. Ook baie goed gedoen. Yes. En Formule 1 was regtig waar ek het later so voor op my stoel gesit. Jy weet. Okay. And who won the Formula 1? Verstappen. Verstappen. Ja. Okay. So dit het goed gegaan. Well done. Congratulations. As ek dit nou reg kan onthou, so vinnig. Julle is welkom om natuurlik vir ons julle boodskapies te stuur vanoggend. Ons WhatsAppies te stuur en so meer. Yes. Julle kan saamgesels. Baie dankie vir almal wat na Vrydag se uitsending nog steeds boodskappe gestuur het. Yes. Thank you for all your messages. Ja. Ek wonder of hulle toe gaan potjie kos maak het. Well, maybe they can tell us because we've already got a couple of viewers here with us. We've saying hello to Gerard Moorman, Terry Jenkinson, and also Marin Retief. Hello everybody, nice to have you with us. Dankie Gerard vir die saamkuier die naweek. Hy het besluit hy gaan my aan die hand vat. Ja. En ons is biltongfees toe. Okay. Ons het so 'n klompie was eintlik baie oulik geweest, 'n klomp bikers van Namibia het besluit om saam te span en toe 'n groot massa optog te doen na die biltongfees toe en daar gaan parkeer. Dit was regtig 'n mooi gesig. En ek moet sê wat die biltongfees aan betref, dit was regtig netjies uiteengesit. Ja. En daar reg in die middel van die veld was al die stalletjies. Die mooiste was natuurlik die boerboele. Ons het 'n bietjie gaan boerboele kyk. Kaufeee, Ben en Juvina Lange, daar was soveel deelnemers. Okay. En pragtige deelnemers wat met die boerboele rondgestap het, wat ek nou bedoel hanteerders of wat ek al julle wil noem. Maar dis seker een van die mooiste rashonde of hondrasse wat daar is. En wat baie min mense nie weet nie, is dat die boerboelras is in Suid-Afrika begin. So ons moet hulle in die hande kry en met hulle gesels. Right. Dit is die mooiste, pragtigste diere wat daar is. Ek wil nie weet hoeveel kos hulle eet nie. Want daai goed is die huis uit. Nee, verseker. Maar ons gaan die week hulle in die hande kry. Ons het gevra as julle hulle telefoonnommers het of 'n nommer van die telersvereniging in Namibië. Ja. Ons wil bitter graag met hulle gesels. Iewers in ons stokperdjie dis Woensdae gesels ons gewoonlik wat mense doen. Okay. Ons het verlede week met Lollo gesels oor hekelwerk, so baie dankie daaroor. Vrydag gaan ons kook, Chef Terry, jy het 'n belofte gemaak om spekboomkoek te bring. Heeltemal reg. En Chef Andrei gaan ook hier wees. Hy gaan ook 'n draaitjie kom maak. So dit is Vrydag. Môre is natuurlik ons omgewingsdag. En ons gaan bietjie ek gaan kyk of ek vir Mark Paxton in die hande kry en gesels oor World Ranger Day. Yes. Dit is gevier die afgelope naweek met 'n klomp inligting. Ek gaan nie nou alles probeer lees nie, maar ek weet nie of julle geweet het nie dat vanaf Junie 2021 het 100 Game Rangers al hulle lewe verloor. Wow. In die veg teen diefstal en poaching. So daar's 'n pragtige ding wat geskryf is. Miskien moet ek dit op die WhatsApp groep sit. En julle is baie welkom om vir ons WhatsApp te stuur op +264. Ek gee die voorkode vir die Suid-Afrikaners en ouens in ander lande. +264 81 432 8233.
dis ook op die skerm. You can find it at the Ja, bottom. gaan kry dit dan, stuur dit vir ons, ons volg dit hierso. Goed, kom ons kyk wie het nog môre gesê. Tussentyd. Ons sê ook hallo vanoggend vir Terence Ward. Hy sê guten morgen en natuurlik ook Karel Nel wat sê môre julle legends, môre Karel. Ons is na die naweek as ons mos nou op Kamp Vrede saam met Karel Nel en sy julle span. So ek sien baie uit daarna. It's going to be fantastic. Jy moet maar foto's bring Kaufee en ons sê vir daai vroue, klomp vroue wat gaan deelneem aan die kompetisie sterkte. Ja. Dis die eerste keer dat dis 'n potjiekos kompetisie, maar die spanne bestaan uitsluitlik uit dames. Ja. Manne kan wel die potbrood of die bybrood maak. Dis reg. Maar dis dit. Dan sit hands off vir die res van hulle. Leave it to the ladies. Ja, ek gaan in Henties Baai wees by die President's Run. En ons kyk so deur die venster hier by ons en daar. Ek weet nie wat die weer vir ons gaan vertel nie, maar ons sal maar met dop hou. Die weer is baie interessant. We'll touch on that a little later. 'n bietjie later. Al wat ek vir julle kan sê wat nie in windhoek is nie. Vanoggend toe ek opstaan, is dit bewolk. En ek het amper gedink ons gaan reën kry vandag. Yes. Dit was regtig koelerig. Soveel so dat ek maar 'n warm jakke aangesit het. Dit mag geknyp vanoggend alhoewel daar nie vreeslik wind is nie. Maar die wolke is definitief in die lug. Ja. The clouds are out there and it is like Piet said from Bloemfontein, these seem to be the restovers coming from South Africa through the south of Namibia coming up. It is expected to be a little cooler tomorrow, but I'll give you all the details a little bit later. Piet was heeltemal reg geweest want hy het gesê die koue 'n soort van bekruip ons van die suide af oor die naweek en hy het gekyk na die weerkaarte in Suid-Afrika en ook dit wat hulle sê van Namibië. So baie dankie. Lyk my dit as ons weer hier korrek voorspel wil hê, moet ons vir die ouens in Suid-Afrika vra. Ja. Want hulle kry 'n pragtige weerkaarte wat ons nou nie kry nie. So baie dankie daarvoor vir julle in Suid-Afrika wat vir ons die inligting gegee het. Ons gaan nou kyk na een of twee van die hoofberigte of die nuus headlines wat hulle sê. Ek wil net baie geluk sê aan die Kankerassosiasie Vereniging, Cancer Association of Namibia, 'n pragtige bylaag wat hulle in vandag se koerant het, Acacia News Cancer Awareness Week 1 tot 5 Augustus met 'n klomp aktiwiteite. Ek gaan nie alles nou met julle bespreek nie. Ek het vir Rolf Hansen gevra, hy is die CEO, hy moet gou môre by ons kom kuier. Want dis regtig waar as jy nou kyk, die hele Augustus maand is vol aktiwiteite. Daar is golf daar's verskeie projekte, daar is die sprayathon wat ons nou almal ken, wat jou hare laat sprei. Dan is daar Chica die beer. Dan is daar 'n interessante ene en ek moet hom ook maar lees. Ek wat so af en toe my pyp rook, How to Quit Tobacco. Educate Yourself, daar's 'n pragtige blad en eenvoudige terme en ek dink dis die moeite werd om 'n bietjie te gaan lees. Vir 'n geval jy dalk net wonder, is dit nie tyd om op te hou rook nie. En dan natuurlik die appelprojek, ons ken dit baie goed. Yes. Dis elke jaar aan die gang. En dan momentum. Does that still go through Bank Windhoek? If I'm not mistaken. I'm not sure. Because I remember Bank Windhoek was very involved. Kaufee heeltemal reg. Okay. Daar is dit. Okay. So dis net so vinnig cancer awareness. Maar ons gesels môre met Ralf. Goed, wat het jy vir ons? Then we are looking at the German newspaper. Wir gucken heute mal in die Allgemeine Zeitung und es ist ja sehr erfreulich. Auf der Vorderseite von der Allgemeinen Zeitung steht, Hit Radio Namibia feiert heute sein 10-jähriges Jubiläum. What it says, for those of you who don't understand German, is that our colleagues at Hit Radio Namibia, they are celebrating, as of today, their 10th year anniversary. Well done. Isn't that fantastic? Congratulations. So Hit Radio, yes, we do listen to you in our homes, in our cars. Keep up the good work, and you always do a very good job at informing us and also entertaining us. And there's a wonderful photo of all the staff at Hit Radio. And of course, it was started on the 1st of August 2012, right? And it was started by 3 individuals, Wilfried Henner, Sibylle Rotkegel, and Reinhold Rotkegel. And then it was later on handed over. Wilfried Henner and Jessica Rotkegel and Hartwig Rotkegel then took over the broadcaster. And then in Sibylle Molzio Schonicke and Kai-Uwe Schonicke then took over the radio station
on the 1st of August 2020, but it's nice to see that they are still active. Kaufee, met ons miskien, jy ken toch die ouens? Ja. Ek wonder of ons hulle nie sommer net wil nooi nie. Ja, ek dink so. En ons praat met hulle oor die gesig van radio vandag. Ja. Jy weet hoe het radio verander, hoe die uitsaai op FM 'n uitdaging geword, en ek sê dit omdat ek dit glo. Ons kom self van daardie wêreld af. Ja. Selfs koerante. Miskien dalk eendag met iemand gesels oor publikasies. Ja. En die koerante het weliswaar soveel dunner geword. Nou die vraag is altyd, is dit omdat ons nie meer joernaliste het nie? Is dit omdat daar nie meer adverteerders is nie? Want ons weet dat die koerant se lewe hang ook af van die hoeveelheid mense wat adverteer. Dit beteken hoeveel plek jy het, hoe kan mens dit stel? Die advertensies bepaal hoeveel jy kan druk, hoeveel bladsy jy kan hê. Yes. Die advertensies betaal vir die drukproses en die hoeveelheid blaaie wat jy kan vul. Maar boonbehalwe dit het jy ook joernaliste nodig om die stories te skryf. Nou lyk my die advertensies is aan die afneem. Ja. En daar is nie meer soveel joernaliste wat skryf, wat in diepte stories skryf nie. Die kwaliteit van journalistiek, dink ek, gaan bietjie agteruit. Don't you also think is that the whole transition into social media, which is having its impact, and then also, you know, is paper really the way to go for the future? Shouldn't it rather be electronic? That the newspapers are, in fact, active, but they'd be more active online rather than wanting to be on paper. I'm not too sure. Ek persoonlik is 'n voorstander van 'n koerant. Ek wil 'n gedrukte blad in my hand hê en ek wil begin kyk. Ek wil na die foto's kyk. Die foto's vertel hulle eie storie. Ek wil lees van een bladsy na die ander en so meer. So ek persoonlik, miskien van die ouer garde, ek wil nog 'n koerant vat om te lees. Die probleem met die koerante is dat daar soveel advertensies is dat ek al agtergekom het, die mense doen die volgende. En ek illustreer maar net. Hulle vat die koerant as hulle hom nou koop, en dan doen hulle dit. Dan gooi hulle al die advertensies uit en dan lees hulle wat die res van die koerante sê. Ja. Die ander ding is van die koerantgroepe herhaal ook maar die nuus wat in Afrikaans is, word maar net weer vertaal in Engels, maar dit bly maar dieselfde nuus. Ja. So ek dink tog ons moet maar iemand kry. Kom gesels hieroor. Hoekom het die koerante 'n soort van al hoe minder nuus in, word al hoe dunner, die advertensies is in die afneem en die verskeidenheid raak soort van makarig. Dan moet 'n rede daarvoor wees. Definitely. So we'll be in touch with some newspaper people, but in the meantime, maybe we can just take a quick commercial break, and then we'll talk about the main story in the newspapers this morning. Don't go away. Well, we are back here on InfoStream Namibia. What a beautiful Monday morning. Today, the 1st of August. Not quite Lentedag. We still have to wait for a month, but I'm sure that we will survive that. Thank you very much for those of you who've just joined us, and for those of you who are still on. The Namibian newspaper here is reporting, and obviously we're now covering on the story of last week, the story that was more heading the headlines, if you like, and that was government having taken last week Thursday and Friday. All the workers were given off, students were sent home, teachers were sent home to go and vote whether there would be a strike or not. And the newspapers, of course, are telling us on this Monday morning as to what has happened in terms of this vote. So the Namibian is reporting that over 42,200 civil servants vote yes to a strike. Economists warn of ripple effects across the economy, and they are saying
No pay means no honouring of installments and mortgages and insurance, and that is the biggest threat to our economy. So this is basically what's happening. The country's largest employer, the employees are saying yes to a strike, and subsequently, if they are going to go on a strike, then during that strike period, there will be no remuneration. Which then has an impact on the mortgages, food, insurances, all that kind of stuff. Education, the whole thing, which then has a very serious impact on the private sector. But hang on, listen to this. Continuing with the story on page 2, Dirkas. What the Namibian is saying, that results from the National Verification Centre yesterday showed that 42,216 civil servants voted yes for a strike, with only 1,232 voting no. But that is not the full picture. What we now need to know is the following, and the newspaper is reporting that the government had an estimated 108,875 employees as at 31 December 2021. So, 2 days were given off. Yeah. And now the servants were told to go home and go and vote. So 42,000 said no, and just over 1,000 said yes. So let's make that about 43,000, if you like. So out of the 43,000 civil servants voted, and the figures at the beginning of the year of people working for the Namibian government is 108,000. Yeah, yeah. So now what did the other 55,000 civil servants do on Thursday and on Friday? Jy moet onthou, Kaufeee, dat dit is 'n baie ou tendens. Gaan doen julle, gaan stem julle. Ek sal maar volg. Right. Met ander woorde, ek gaan eerder by die huis bly, ek gaan nie stem nie in die eerste plek. Die tweede plek is, as julle nou suksesvol is, maters, makkers, en nou is 'n staking, dan gaan ek in elk geval deelneem. Jy weet, so ek dink baie mense het net soort van in absentia, maar jy weet, hulle besluit wat hulle wil doen en wat nie wil doen nie. En ongelukkig het ons nie daai persentasie nie. Jy weet, maar jy is heeltemal reg in wat jy sê. Maar dis die wat gaan stem het en hulle besluit also not to vote. Heeltemal korrek. Heeltemal korrek. Die sekretaris van die kabinet, meneer George Samata, sê net dat en die regering en al die direkteure, die senior personeel versoek dat die staking nie dienslewering in die staatsdiens moet beïnvloed of sal beïnvloed nie. Maar hoe dan nou anders, dit gaan gebeur. Ons verwag dat alle personeellede onder bestuursvlak aan die staking sal deelneem, aangesien dit 'n brood en botter kwessie is. En die bottom line is, die staatsdiens sê dat hulle meer as 7 jaar gelede het hulle 'n verhoging gehad, en dis waaroor die hele ding gaan. So, aan die een kant verstaan ou dit, maar ek wil nou net weet wat van mediese dienste, wat van nooddienste en so meer. I can only imagine that government didn't tell the essential services people to take those days off. I certainly don't hope so. Weet ons wat er daar is dit? Weet ons wat er daar die staking gaan plaasvind? Nee, we don't have any, well, there is still way more information in here, but it would just be hopelessly too big and too long for me to read. Nee, obviously we'll keep you informed. And so, yeah, but that is currently what the results were for last week's strike. Ons het verlede week ook met 'n paar ouens gesels, onder andere met Eben de Klerk. Ons het gepraat oor armoede, die toename in armoede in die klein landelike gemeenskap en die kleiner dorpies, en al hoe meer mense wat soort van hulle wend na straatverkope, alhoewel dit baie klein is, maar net om 'n brood te verdien. 'n Ander ding steek nou sy kop uit hier in Windhoek, en dit is die stroop van bome. Dit het hier naweek plaasgevind in Jonkerweg, wat 'n groot trok met 'n span werkers dood eenvoudig langs die pad gaan stop het en begin bome afkap het. Hierdie ding het ook al in baie ons berig en het laat weet dat taksies nou oralster soort van langs die pad stop in Windhoek en dan dood eenvoudig begin bome afkap. Wat sê dit vir jou? Dat daar net nie genoeg brandhout is in die informele settlements nie. Ek weet as jy na Okanje se kant toe ry, word die bome dood eenvoudig
alles afgekap. So nou wend hierdie ouens vir oorlewing om kos te maak, om hitte te voorsien, begin nou bome afkap in en om die streke hier in Windhoek. Yes. So, by all means, all good. We all know that we need natural resources for energy, especially when it comes to heating, cooking, and wood, charcoal would be the best way to go. Once again, are there any initiatives in local communities for the planting of trees? Wel, dis 'n goeie vraag. Soos wat jy afkap, moet jy weer aan die ander kant kan plant. Yes. Maar as ons kyk na die visstropery waaroor ons gesels het, selfs by Vonbagdam, en daar het die ouens daarom lyk met die dinge al onder beheer, maar in ons ander riviere en damme gaan die visstropery dood eenvoudig net voort. Ja. Soveel so dat van die visspesies en voëlspesies nou heeltemal soort van net uitgeroei word. Maar dit raak nie net dit nie, dit raak ook diere soos bijvoorbeeld, ons kyk na die foto's met die nette rondom die krokodille se koppe en ook die bokke. En dan die voëls wat vasgevang word aan hierdie nette. En dan moet mense onthou dat baie van die boere, daai informele settlements se boere, se skape, die bokke en die beeste loop ook in daai vlak water en dis waar die visnette lê. So van uitwissing van bome hier sommer in een van die groot strate, Jan Jonker in die stad, waar 'n groot vragmotor staan en die trokke word gelaai. So ek graag wil weet, hierdie spesifieke inwoner wat die foto's geneem het en wat redelik ontsteld was oor wat hier gebeur. As ons begin toelaat, die munisipaliteit net toelaat, dat alle bome op die sypaadjies afgekap word, want iewers het iemand hout nodig, kan ons dink hoe gaan ons stad lyk in die volgende paar maande of jare. Die vraag is, die polisie is in kennis gestel, ek sou graag wil weet, het hulle opgetree, het hulle opgedaag, en wat was toe die einde van die saak? Nog een Kaufee? Van my kant af? Nee, ontstellend was die Facebook videoetjie, wat jy aangestuur het op InfoStream Namibia. Heeltemal reg. Van 'n toerist, wat doodeenvoudig toegetakel is, hy het met sy rugsak in die stad gestap, taxi het langs hom gestop, die ouens het uitgespring, hom getakel, en hom van sy besittings beroof. Ja. Hy het baie soort van, ek wil sê, braaf teruggeveg. Ja. Ek het eintlik gedink is bietjie dom vir hom, want dit gelyk asof hy sy hand binne in die venster van die taxi sit, en ek het gevrees as hulle sy hand daar sou vasdraai en met die spoed waarteen hulle weggejaag het, kon hy baie seer gekry het. But the interesting or the nice thing about that video, and it's been circulating on social media, on Facebook, I'm sure that well, obviously you are on Facebook, if you're watching us, that you might just go and search for that video. The Windhoek City Police has been tagged in that video because the number plate of that vehicle was we were able to identify that number plate. Obviously, we hope it's the right number plate, but we also have a number on the back of that vehicle. It was a taxi. An interesting thing is, you know, the person taking the video behind that whole vehicle, right? Shouldn't that person have just driven into that car? Kyk, weet jy Kaufee, mense kan nou hieroor praat, ek dink die Suid-Afrikaners is al so vuisvoos oor taksies wat in rowe betrokke is, transito rowe en so meer. Daar is nou 'n klomp vrae hier. Die nommerplaat op daardie voertuig, is dit die voertuig se korrekte nommerplaat? Die tweede een, is daardie voertuig nie gesteel deur die rowers of die boewe en toe gebruik vir so iets nie? Dis reg. Die meer ontstellende saak is dat ons het nou vir seker 2-3 jaar, COVID, ek verstaan COVID, het ons nie aanvalle op toeriste gehad of gesien nie, of bitter min is daaroor berig. Nou kom het terug, ons toeriste is aan die toeneem, is reg, veral die ouens wat voertuig hier kom hier. Nou, luister mooi na wat ons gesien het, en waaroor ons al berig het, en ons het al onderhoud hieroor gevoer, is dat die rowers volg die ouens van waar hulle die voertuig kry, hou hulle dop. Dan weet hulle dat daai familie of vriende gaan in die eerste plek gaan hulle by 'n bank geld trek om proviant te koop om hulle voertuig reg te kry vir die toer. Ja. En gewoonlik 'n klompie kilometer buitekant Windhoek, op pad gewoonlik na Okahanya of een van die ander paaie uit Windhoek uit, word hulle voorgelê of van die pad afgedruk. Hierdie ouens
het nog nooit in hulle lewe regtig vierwiel aangedrewe voertuie bestuur nie. So in die eerste plek is dit vir hulle vreemd om hierdie voertuig met alles, met sy cab en met sy toerusting wat gepak is, rooftop tents. Ja, nou te bestuur en ook as hulle op die grondpaaie gaan. Ja. En dis net daar waar die ouens hulle voorlê. So dit het nou soveel toegeneem en ons het gesien in Swakopmund, mense is lief om te gaan stap, natuurlik om die ou geboue te kyk en die vars lug te beleef en dit is deel van die toerist se daaglikse uitstapie. Sy planne is, hy wil gaan foto's neem. In Swakopmund is mense aangeval met messe tussen die eetplek en die gasthuise. Baie hartseer toename van sake. Dit gebeur en nou in Windhoek gister het ons hierdie beeldmateriaal gesien. The other thing that is also popping its head out in terms of these times that we are in terms of crime, we've seen that very clearly this weekend, are burglaries. Yep. Burglaries are taking place. However, there have been there have been some successful arrests of burglaries through this by the security companies here in Windhoek. So it was nice to see that the security companies are on it. But we are also aware of some burglaries that have taken place over the weekend where the culprits just weren't caught. Nou, ons het nog ook nie vol storie daaroor gekry, maar as 'n bekende kuierplek in Windhoek wat beroof is. Ons sal seker later meer weet daarvan. Salman Vermaak het verlede week kom gesels oor syndikaate wat betrokke is by wildstroping. Dit lyk van die syndikaate wat geld steel by toermaatskappye, toeroperateurs in Windhoek. So 4 jaar gelede was dit groot stories geweest, was baie berig daaroor. Het syndikaate in Windhoek en in Swakop toegeslaan op plekke waar daar groot geld gehou of gestoor was. Nou, dit het nie verlede so gewerk dat voordat 'n maatskappy jy kom nou in die land in, jy word opgelaai op busse, dan gaan jy na die toeragentskap toe en daar word die planne nou vir jou uiteengesit van waar gaan jy eerste, tweede, derde en jou hele roete. Maar die ouens wat die busse bestuur of wat hulle praat van die overland trokke, hulle het x aantal geld maar gewoonlik om brandstof in te gooi, proviant te koop en so meer. En dan die aand of 2 aande voordat daai groepe of daai toere begin, dan word daar toegeslaan op daardie operateurs. Ja. Ook gedryf deur syndikaate, lyk my die syndikaate het nou opgebreek en begin nou die toeriste weer tackle. So ek dink wees maar net versigtig, wees bedag daarop en so gou is wat jy inligting kry of van enige inligting het, deel dit op sosiale media, stel die polisie in kennis. Ons sal dit maar dophou en kyk of ons verder vir julle moet berig oor hierdie syndikaate wat nou in Windhoek werk. Well, goed, kom ons kyk boodskappe, wat is daar? At this point, we've got Piet Spies from South Africa. Hy is natuurlijk ook online. En ook Lolo de Klerk is ook online. En Christus sê vir ons dat hier by ons in Bloemfontein begin hulle nou in die stad deur die nag oor hoofse koperkabels te stroop en dan met ander woorde te steel. So hier sien ons duidelik wat besig is om in Bloemfontein te gebeur. Gelukkig is die polisie warm op hulle spoor. Dis goeie nuus daarso Piet om dit van julle af. Ek wonder of die koperswaard in Loederitz gekry is. Die koperswaard wat vir etlike jare teen die gebou gehang het. Op 'n muur gehang het voor die gebou, een van die munisipale kantore in Loederitz. En daai koperswaard is gesteel. En ons het gesê wel, gaan kyk wie koop afvalmateriaal of metale en gaan soek om dalk daar. Koper diefstal is ook hier in Windhoek 'n probleem. En in ander van ons ander dorpe. Ek het verlede week gesê ons het nie die hele storie gevolg nie, maar is definitief ook 'n probleem. Het hierdie goed alles te doen met die totale verarming en die mense se ek wou amper sê se geveg om te kan voortbestaan? Dit weet ons nie. Laat weet vir ons wat jy dink. Yeah. And then also something that we would just like to touch base on is in terms of, as crime continues, as things are being broken down, stolen, not rebuilt, whether it's the cutting down of a tree, the stealing of a copper cable, although that criminal periodic greed is actually so pathetic. Please always just remember, Mr. Criminal,
it needs to be built back up again. Yeah. And that will be charged by your taxes. Ja, verseker so. You're going to end up paying for it at some stage. Ons vra verskoning in die agtergrond, die wonderlike, ek wou amper sê rustige gedreun van 'n Harley Davidson op 'n maandagooggend. Dis mooi om na te kyk daaronder. Dis mooi om na te luister. Dit kan ook steurend wees. Maar kom ons gaan kyk gou-gou. Ons het nog 'n advertensie vir julle. Ons is nou weer terug. Vintage Bar and Grill. Your friendly neighborhood bar, where the food is always great and very affordable, and the drinks are always cold. We promise a good time between nightly DJ music, karaoke, live music on weekends, and even pub games. We have fantastic dry facilities, ample seating, and more than enough secure parking. So pop in at Vintage Bar and Grill at Jerk Sky Park in Olympia. Vintage Bar and Grill. Always a good time. As hy terug brandstof brandstofhandelaars. Yes. Hulle is baie bly die afgelope naweek die verhoging van 50 sente per liter wat deur die Ministerie van Myne en Energie op die kleinhandelmarge toegestaan is verwelkom, maar in dieselfde asem is hy ook teleurgesteld en hulle teleurstelling uitgespreek want dit is aansienlik laer as waarvoor onderhandel was. Maar dis ek wonder wat gebeur met die brandstofpryse in Suid-Afrika. Daar was sprake gewees dat dit goedkoper sou word en toe Kaufeee nogal gesê ja, aan die een kant word brandstof dalk goedkoper in Suid-Afrika, maar die prys van elektrisiteit gaan op. Ja. So die van julle wat in Suid-Afrika na ons luister en in die ander lande, ons het nog nie welkom gesê vir ons manne op skepe wat al vir ons lekker bydraes gestuur het. Yes, we've also got Felix Miles watching us. Nice to have you with us, Felix. And of course also Rousseau Hill. There's something that I've noticed now over the last, make it 2 weeks to 3 weeks, Dirk, is, with these ever increasing fuel prices and just price hikes in general in Namibia, how businesses are slowly but surely applying their relevant increases in order to be able to cope. Because what happens with these increases, whether we like it or not, it's going to catch up to all of us. And if you are running a business, you're just going to come to a point where you're going to have no alternative but to raise your prices. Kaufeee, ek het die naweek iets anders te beleef en ek is bly jy noem dit. Op 'n maandagooggend praat ons altyd oor wat verlede week gebeur het, die hoogtepunte en so meer. En sommer net oor die algemeen wat die naweek gebeur het. En ek het gister het ek letterlik op 'n stadium gaan stil staan en ek was in 'n baie bekende supermark gewees. En ek het na mense gekyk en onder andere toeriste ook. Maar van die mense in die gemeenskap, ou leer die gesigte later ken, nie dat ek weet wie almal is nie. En ek het gaan dophou hoe die mense hulle inkopies doen. Okay. En vir die eerste keer ek praat van myself. Dit gaan seker al maande aan. Maar het ek gesien dat mense letterlik produk na produk vat en dan onder in die rak na 'n onbekende produk gaan kyk en die man en die vrou vir mekaar uitwys dat hierdie produk is goedkoper. Ja. En of ek het 'n ma hoor sê ons het nie soveel waspoeier nodig nie. Ons kan 'n kleiner hoeveelheid vat. Ek het selfs gesien mense wat voor die vleisrakke staan. En ek het gehoor dat die man sê vleis het onbekostigbaar duur geraak. Vroeger jare was wildsvleis in Namibië nie net 'n lekkerny nie, maar dit was bekostigbaar geweest. Op hierdie stadium met die prys van vleis het iets verskriklik geword. Soveel so dat mense 2 skaapchoppies nou omdraai en nie meer 'n groot pak vleis koop nie. Ja. Ek kon sê maar die balk, die groot formaat vleise het so duur geword. Dis sommer nou dan betaal jy 500, 800 na R1000 vir 'n lekker rampsteak. So my vraag is, wel die pennies word nou omgedraai en dit raak ons almal. Ja. Maar die mense wat 'n kleiner inkomste het, wat nog steeds die brood moet koop wat ek koop, wat jy koop, selfde melk, koffie, suiker, word al hoe meer geraak. Yes. En ek dink dit is hoekom ons die artikel sien wat ons sien oor armoede wat aan die toeneem is in Namibia. And I think also at the beginning of the show where Dirk said the way that the newspapers are being read, where you basically open up the newspaper, you chuck out all the adverts in there and you start reading the newspaper, maybe especially in terms of food, you may want to just go back to that what you've thrown onto the floor
and just go and have a look for specials. Wel, ek weet vir 'n feit, ons het met die chefs gesels verlede week en hulle het gesê, of Kaufeee Dirkas het jy dit gesê, Ja. dat die kos wat oorbly, was altyd soort van maar net van die tafel afgeskrap, Ja. en dalk vir die hondjies en vir die diere op die plaas gegee. Nou word dit iets waarna ek moet kyk of aan moet dink, wat ek môre kan gebruik en oormôre gebruik, maar die hoeveelheid wat ons voorberei. Jy weet, dit was altyd lekker, vriende kom kuier, 2 pelle kom kuier, en dan maak ons 'n hele pot kos. Of ek het sommer 'n klomp chops en wors, en nog sommer bykosse. Ja. En nou deesdae is dit 'n kwessie van, daar's 4 van ons. Ja. So, hoeveel kan ons dan nou eet? 4 choppies? 4 stukkies wors? 4 soos Ons koop anders aan, en ons gebruik dit anders. Vertel 'n bietjie, wat beleef julle? Hoe ervaar julle dit? En waarna toe gaan ons? Wat is die oplossing? Wel, Piet Spies says, wel, hy sê dit raak nou 95 sent goedkoper Woensdag. Ja, Dat is nou by brandstof. die brandstofpryse in Suid-Afrika. Ek weet daar was sprake dat by ons is dit nou nog dis 50 sent. Nee, wat by ons nou goedkoper is. Ons weet toch nie, ons sal moet kyk, ja, ondanks die laer internasionale olieprys en die oorverhaling in die prys van petrol en diesel, van onderskeidelik, dit is R1.74 en 1.17 per liter in Julie, en die ministerie Vrydag aangekondig brandstofpryse sal in Augustus die pas markeer en nie afwaarts aangepas word. Right. So daar is, maar kom ons kyk maar wat gebeur. Ons weet dat gewoonlik as iets in Suid-Afrika gebeur, dan gebeur dit hier so ook. Kaufeee, ons moet kyk na die weer, want soos ek sê, dit is snaakse weer. Because the weather is a bit different as of this morning. Ja. Right. So let me just... Cautionary note, so goed. We've got a huge cautionary note, but we'll get to that. If you go and we're looking at the website of Kobus Botha in weatherphotos.co.za, we can see quite a weather system from Uppington, Karasburg, going over the south western parts of Botswana, and then going into the, let's say, southeastern parts of Namibia, and obviously stretching up all the way to Windhoek. For those of you who may want to go and check it out on the internet, there it explains it. So that's definitely a cold weather front with precipitation coming up. But in the meantime, the Met Office is saying, under a cautionary note, that showers and thunderstorms are expected in the south, the Central Plateau and east, and also for today and tomorrow, that is. Rain is also expected over the coastal areas. Please be on alert. Okay, this is interessant. And that explains the cooler temperatures. In the interior, at the moment, partly cloudy and cold to mild in the southwest, east and central parts, with showers and thunder showers. Elsewhere, partly cloudy and warm to hot. Fresh to strong winds are expected over the interior. Then at the coast, today partly cloudy and cold to mild, with showers and thunder showers, with a wind fresh northwesterly to southwesterly. Ons is in Augustus maand en ons kry koud. Kyk hoe warm is ons aangetrek. Ek het nog onder hierdie hempie van my het ek nog 'n warm ding aangetrek. Kaufeee, jy lyk van of jy nie so koud gekry het vanoggend. Ek het net my baadjie in die kar vergeet, but at least here in our studios it's bearable. It's baie lekker. Ja, nee, hierdie jaar het Namibië regtig koud gekry, en dit sal interessant wees om te sien wat gaan van ons weer word. Ek praat eintlik meer van reën. Vir die kenners daar buitekant wat na aan die natuur leef, en weet wat aangaan, deur na die blare te kyk, die gedragspatrone van voëls en diere. Julle het altyd voorspellings om te maak oor wat gaan word van die reën en die reenseisoen. Die koerant het berig so 2 weke gelede dat buitengewone hoë reënval verwag kan word in Namibië. Maar daar's ou kenners met lang baarde wat meer weet. En kom ons hoor graag van julle. Stuur op Facebook jou boodskap, jou bydrae op InfoStream. Jy kan na die tyd ook gesels. En so kry ons boodskappe. Charmaine Lou van die kus, sy is in Swakopmund. Sy sê winter is nou in Swakopmund. Vandag is winter. Charmaine, ek wil nie, dis nie wat ek wil hoor nie. Dis nie wat ek wil hoor nie. Ons is 'n klomp motorfietsryers wat volgende naweek Henties toe gaan. Nou gee jy vir my sulke goeie nuus. Ja. Maar sy sê dis baie koud
Sy sê ook ons kla nie, maar soos ek vir Charmaine ken, sy is 'n absolute glühwein-kenner. Ja, professionele glühwein-drinker, nee Charmaine, ons praat nie hierso uit die naaikassie uit nie. Hoorie, meneer Kaufeee, Ja. jy het nou op 'n ander noot gedruk. Ja. Ons het nou verlede week potjiekos gemaak. Aha. Hoekom kan ons nie hierdie week jou glühwein resep kry nie? Ja. Maar jy kan dit enige tyd stuur. Jy hoef dit nie net Vrydag te stuur nie, want Vrydag het ons weer twee chefs in die ateljee. Dis reg. Maar wat van jou glühwein resep? Want ek weet vir 'n feit. Julle Duitsers het julle manier, jy sê jy maak glühwein so. Dan raak jy nie aan hom nie. En dan kom ander ouens en sê nie, maar ek maak sis. Ek maak so, ek gooi soveel lemoene in. Ja. Ek gooi soveel naaltjies in. Dis reg. En hy moet so lank warm word, hy moet nooit kook nie. Ja, hy moet die hele tyd net warm bly. Warm bly. Stuur vir ons, WhatsApp vir ons, stuur jou boodskappe oor jou glühwein resepte. En as jy nie weet wat dit is nie, nee, dit is nie brandewyn nie. Dit het te doen met wyn. Rooiwyn, Ja. né? Maar jy kry ook Feuerzangenbowle, né? You know what that is? Feuerzangenbowle is a German. I don't know if you've ever seen them if you go into the supermarkets in the sugar departments. There's like a cone. It's like a cone of sugar, and basically then, but you make it with pot rum. Okay. Okay, but you also use red wine, and then what happens? You get a special tool that goes over the pot, and in German it's called eine Zange. It's a tang, okay, like a pair of pliers, but it's actually just round. It's got holes in it, and then you put this sugar cone on top of it, and as it warms up, you basically then take the pot rum and pour it over the sugar, and then you light it so that sugar cone starts burning, and the sugar then caramelizes into that wine rum thing. It's a very special kind of recipe. Maar nou sien julle daai het ons dit. But let me warn you, Okay. drink it slowly and not in large quantities. Ja. Maar ek dink goed, maar ek wil nou weet glühwein tradisioneel. Ja. Hoe word dit en waar word dit dan bedien? Hoe word dit en wanneer word dit? Waar word dit bedien? Is dit voor 'n ete? Ek dink Is dit sommer enige koue toestande? Is dit net vir geselskap? Ja, vir geselskap. Ja, natuurlik. Maar deur die dag, deur die dag in die aande sosiaal kuier, weet jy, as dit if the weather is cold, then glühwein is the perfect thing to drink. So myn stuur vir ons jou resep. Ek wonder of Ansie Burger, maar Ansie Burger is meer 'n Jägermeister girl. Ek weet sy het gesê nee, los die glühwein, kos drink Jägermeister. Ja. En soos Willem Willemse en Lisel Kotse. Ja, kom ons hoor wat sê julle resepte, glühwein resepte. Ek sou kyk Kaufeee, ek nie dalk vir ons dalk môre vir die oggend, want jy sê dit gaan kouer wees. Ja. Ons dalk 'n glasie glühwein hier het nie. Okay, kom ons gaan om die glühwein ekspedisie om die oggend mee te begin. Heeltemal. Goed, alles het ook nog daar dink ek 'n boodskap. Ja, Alwyn sê môre Alwyn, goed om jou op die show te hê. Sê Engelse glühwein laat jou aan alles vassit. So, jy kry Engelse glühwein, Duitse glühwein en Afrikaanse glühwein. Ja, en dan kry jy embassy se glühwein. Dis 'n ander glühwein daar. Ek wil net vir alles sê, alles skuis man, ons het Vrydag het ons uit tyd uitgeloop, want alles, kyk, hy's 'n man wat as hy daai voorskoot aangesit het, ja, en hy daai klomp hare vir hom so terug gewerk en vasgemaak met 'n lyntjie, kan daai man kos maak. As hy vasstrap, dan al wat jy moet sit is jy moet sit en kyk. Hy het gesê hy is beskikbaar om met ons te gesels oor sommer net 'n moer by pot of 'n pot, maar alles onthou net Vrydag is ons kos maak. Dis reg. Praat programme. Hierdie week praat ons oor spekboom en hoe spekboom gebruik kan word in slaaie en spekboomkoek en so meer. Yes. So julle is baie welkom om hierdie Vrydag weer saam te gesels. En dan moenie vergeet nie, on Thursday it is Semanet. Ja. Nee? I'm just saying that's going to be happening on Thursday, usually our controversial day. Ja. Enigiets, julle kan ook foto's stuur. Ons was 'n bietjie skaam verlede week. Stuur foto's van goed wat jy raak sien. En 'n tipiese foto is byvoorbeeld die een wat ons nou vanoggend sien op die voorblad van hierdie groot vragmotor wat in Jan Jonkerweg staan en bome wat afgesaag is, afgesny word, en dit word daar opgelaai. So
gaan neem foto's as jy ietsie sien, neem dit en dan kan jy hulle stuur op die WhatsApp. Ons wil dit dan laai op die program. Ons WhatsApp telefoonnommer plus 26481 432 8233 is ook op die skerm, jy kan net daarna gaan kyk. En dan nog 'n ding. As jy die Facebook gaan kyk, gaan like dit en share dit. Ja, share InfoStream Namibia, so the more the merrier. Wat van YouTube? Yes, you can also go to our YouTube channel, InfoStream Namibia. All the videos are being archived on YouTube, so you will never miss another episode of InfoStream Namibia. Ek dink tog dis belangrik dat julle vir ons so ondersteun. And you know what's also really cool, and that's exactly what Charmaine is saying, and Swakop sê is reg Kaufeee, koue toestande deur die dag ook, mits jy nie vir 'n baas werk nie. So if you work for yourself or for InfoStream Namibia, you'll be able to enjoy glühwein during office hours. Okay, ek verstaan wat jy sê. Ek verstaan. Goed. Goed. Nou, dit is dit. En dan net amper laastens sou ek sê Piet sê jammer, die diesel verlaag 95 sent, petrol 93 sent en 95 oktaan verlaag met $1.32. So let's watch the fuel prices for the week. Onthou Dinsdae is ekotourisme, ons praat oor omgewingsbewaring, ons praat oor allerlei statistieke rondom natuurbewaring en die mense wat daarbey betrokke is. En dan Woensdae is altyd ons dag vir stokperdjies. Ons gaan wel 'n uitsondering maak môre en kyk of ons met Rolf Hansen kan praat net vir die afskop van die kanker maand en die aktiwiteite, so ons sal hom inbring. Maar dan onthou Woensdae is stokperdjies en wat mense by die huis doen om 'n geldjie te verdien of om 'n verskil te maak in ander mense se lewens. So as jy iets het, laat weet. Dankie vir ons adverteerders. For our advertisers, we got another couple on board. You'll be seeing them throughout the week coming on. So we'd like to thank everybody for their support. Obviously you, the viewers, without you, we would not have an audience and this would not be possible. En hou daai prentjie dop, daai rampie, hou hom dop hierdie week. Daar kom 'n paar interessante veranderinge. Ek is so opgewonde daaroor, jy het my gewys vanoggend. Yes. Dis regtig mooi en dankie vir die kunstenaars agter die skerms wat daaraan werk. Kaufeee, dan op hierdie stadium dink ek gaan ons kyk of ons nog 'n koffietjie kan kry. En hierdie program gaan gelaai word. Dan gesels ons môre met julle Dinsdagoggend, bly warm. Maak seker julle is reg vir hierdie koue weer wat kom en geniet mekaar se geselskap en wees lief vir mekaar. Groetnis. See you tomorrow. Bye.